Kort jy 'n tweede stroom van inkomste? Het jy te min geld? Ek is John André en ek bly hier in Jeffreys Bay omgewing. Nou ongeveer 4 jaar gelede het 'n tragiese ding met my gebeur en my linkerbeen is geamputeer bo kan die knie en ek het 'n groot deel van my inkomste verloor. Terwyl alles opgaan, pryse opgaan, rentekoerse opgaan, inflasie opgaan, het ek 'n baie dalende groot val in my inkomste gehad. En ek het 'n tweede inkomste nog nooit so nodig gehad soos toe nie. En daarom het ek begin met aanlyn bemarking. En die aanlyn bemarking wat ek ontdek het, dit werk vir my. Daai aanlyn bemarking help my om dollars aanlyn te maak. Dollars, nie rande nie. Met my selfoon. Ek het nooit gedink dat ek soveel geld net met 'n selfoon sal kan maak hier in die gemak van my eie huis nie. Nou as jy ook 'n tweede stroom van inkomste nodig het en jy wil weet hoe ek dit reg gekry het, skryf vir my daar in die comments meer inligting en ek wys vir jou presies hoe ek dit doen.